Pel vertel vir my nou die dag dat hy het nou 'n man het van hierdie mense wat nou hulle werk verloor het, begin doen ons allerhande snaakse goed. Toe is daar nou 'n ou wat nou van krokodilvel of iets nou geweerbande maak. Hy het 'n klomp gewere geërf en hy koop nou van die geweerbande. Nou sit hy vir elke geweer 'n band aan. Nou staan hy, voel hy hoe hulle, hy woon aan Somerset West. Nou voel hy of die ding nou lekker is. Hy koop dit sommer vir sy haelgeweer ook so 'n band. Jy weet, die ding moet nie eers 'n band hê nie. En hy sê hy staan met die haelgeweer. Nou voel hy of hy nou dan lekker sit en so. Hy sê die hond sit daar voor die glasdeur, 'n groot glasdeur. En die hond sit 'n krap nog so hier aan die deur om in te kom. Hy sê en toe vergeet hy nou van 1985 met die onluste. Toe het almal mos hulle haelgewere gelaai daai tyd en toe die gewere staan nou nog net so gelaai. Ja, hy het toe nog nooit weer ontlaai nie. En toe hy daarom nou so die sneller net trek om te voel hoe dit nou is, toe skiet hy daai groot glasdeur in flarde. Hy sê daai hond was 4 dae lank weg gewees. Hy het nou ander glasdeur ingesit, maar hy het nog nooit weer gekrap teen daai deur.